Welkom by Geldgeheime, waar ek die geheime van geldsaake vir jou oopsluit. Kom luister en leer hoe jy slim met jou geld kan werk om jou finansiële doelwitte te bereik. Geldgeheime word met trots geborg deur Creer Internasionaal Bate en Welvaartbestuur. Creer Internasionaal is jou reisgenoot op die pad na finansiële sorgvryheid. Hallo en baie welkom by die tweede episode van Geldgeheime, die potsending waar ek jou leer oor geldsaake. Ek is Mia Kriegler, direkteur van Batebestuur by Creer Internasionaal. Ek is aan die stuur van 'n span wat navorsing doen en 'n reeks beleggingsboublokke saamstel en bestuur. Ek gaan jou help en jou toerus met die nodige kennis om beheer oor jou eie en jou huishouding se geldsaake te neem. Ek het in ons eerste episode van Geldgeheime gesels oor hoe jy die eerste tree na finansiële sorgvryheid kan neem. Jy het 'n plan nodig om 'n gesonde finansiële leefstyl te bou. En jy moet elke dag weer en weer kies om by jou plan te hou en om dit met selfdissipline toe te pas totdat dit 'n roetine word. Die eerste stap in jou finansiële plan is om jou GPS-koördinate te bepaal, om uit te vind waar jy nou met jou geldsaake staan. Jy doen dit deur 'n begroting op te stel. Ek het in die eerste episode van Geldgeheime die 4 eenvoudige stappe wat jy kan volg om 'n suksesvolle begroting op te stel, in detail bespreek en mooi verduidelik hoe jy dit kan toepas. Gaan luister gerus hierna as jy dit gemis het. Die episode is beskikbaar op voelgoed.co.za en op al die potsending platforms. Onthou dat die doelwit van jou begroting is om seker te maak dat jy minder uitgee as wat jy verdien. Dit is die fondament en die goue reël van welvaartskepping. As jy hierdie basiese beginsel leer en dit jou eie maak, sal jy finansiëel sorgvry raak en welvaart bou. Indien jou uitgawes meer is as jou inkomste, beteken dit dat jy heel waarskynlik skuld het. Dit kan ook wees dat jy skuld het, al is jou uitgawes minder as jou inkomste. Ek gaan jou leer hoe jy jou skuld kan afbetaal en skuldvry kan raak in 10 eenvoudige stappe. Solank as wat jy skuld het, is dit feitelik onmoontlik om jou welvaart te begin groei. Skuld plaas ook gewoonlik emosionele stres op 'n mens. Om welvaart te skep en om 'n finansiële sorgvrye lewe te lei, moet jy eers jou skuld afbetaal. Om jou skuld terug te betaal, bly die heel beste belegging. Die heel eerste stap is om te weet wat jy skuld. Maak 'n lys van al jou skuld. Kredietkaartskuld, motorverband, persoonlike lenings, oortrokke rekeninge, huisverband, mediese rekeninge en enige ander skuld wat jy dalk mag hê. Skryf by elkeen die balans, die rentekoers, die minimum maandelikse paaiement en sperdatums neer. Indien jy al jou begroting opgestel het, behoort dit reeds vir jou minstens 'n lys van jou maandelikse paaiemente te gee. Die tweede stap is om seker te maak jou begroting is op datum. Of om 'n begroting op te stel as jy nog nie een het nie. Onthou dat 'n begroting die eerste stap na finansiële sorgvryheid is. In jou begroting prioritiseer jy jou uitgawes. Jy maak hier seker dat jou uitgawes minder as jou inkomste is. Indien jou uitgawes nie minder as jou inkomste is nie, begin jy onderaan die prioriteitslys en jy sny terug op die onbelangrikste uitgawes totdat jou uitgawes minder as jou inkomste is. Die derde stap is om onnodige uitgawes te snoei. Die doelwit hier is om meer geld beskikbaar te maak om jou skuld vinniger terug te betaal. Waar kan jy geld spaar? Is daar enige van jou maandelikse subskripsies wat jy kan kanselleer? Dink nou mooi aan idees hoe jy geld kan spaar. Kook byvoorbeeld eerder tuis as om uit te eet of wegneem etes te koop. Koop jou kruideniers dalk eerder by Checkers as by Woolies. Verminder al daai impulsiewe kopies, daai vinnige wegneem koffie hier en daar, en dan natuurlik daardie maklike aanlyn impulsiewe aankope. Oorweeg 'n saamryklub. Probeer om groot uitgawes wat jy dalk wil aangaan eers uit te stel. Jy moet dit dalk selfs oorweeg om jou leefstyl eerder af te skaal. Kan jy regtig jou huis, jou kar en jou leefstyl bekostig? Of is dit dalk nou tyd om die moeilike besluit te neem en eerder te verkoop en iets kleiner te koop of te huur wat jy makliker kan bekostig? In Suid-Afrika veral is dit heelwat goedkoper om 'n huis te huur as om te koop. Onthou dat jy net jouself indoen om ander mense met 'n duur leefstyl te probeer beïndruk. Die vierde stap is om jou skuld nou met 'n doeltreffende strategie te begin afbetaal. Gebruik nou alle beskikbare geld wat jy maandeliks bymekaar kan skraap in stap 3 om jou skuldterugbetaling so groot as moontlik te maak. Begin deur jou skuld met die hoogste rentekoers eers af te betaal. Dit beteken dat jy jou duurste skuld eers afbetaal en dat jou paaiement al hoe goedkoper raak. Op hierdie manier gaan jy minder geld aan jou skuld uitgee as wat jy aanvanklik sou. Die 5de stap is om met jou krediteure te onderhandel en skuld te konsolideer. Vind uit of jy jou skuld kan konsolideer teen 'n laer rentekoers.
Praat ook met jou krediteure en vra vir hulle of daar 'n moontlikheid vir 'n lae rentekoers is. Hoor by hulle of daar boetes of fooie is waarvan hulle jou kan vryskeld indien jy vroeër sou terugbetaal of 'n groot lompsom sou aflos. Die 6de stap is om enige nuwe skuld te vermy. Hou op om kredietkaarte te gebruik, tensy jy die selfdissipline het om die volle balans elke maand af te betaal. Moenie nuwe aankope finansier nie en vermy enige koop nou, betaal later aanbiedings. Die 7de stap is om jou inkomste te vermeerder. Dink aan enige moontlike manier om nog geld te verdien. Verkoop alles wat jy nie nodig het nie en nie gebruik nie. Dit is deesdae so maklik om klere, meubels, dekor, baba en kinderitems en wat nog ook al aanlyn op Facebook Marketplace of op apps soos Yaga te verkoop. Dink aan 'n moontlike tweede werk wat jy in die aande of oor naweke kan doen om 'n ekstra inkomste te verdien. Maak ook seker dat jy enige bonusse en belasting terugbetalings net so gebruik om jou skuld vinniger terug te betaal. Onthou dat die doelwit om meer geld te verdien is om jou skuld vinniger terug te betaal, nie om nog uitgawes aan te gaan nie. Die 8ste stap is om 'n noodfonds op te bou. Indien jy nog nie 'n noodfonds het nie, is dit 'n goeie idee om nou een op te bou. Die doelwit van 'n noodfonds is om seker te maak dat jy geld beskikbaar het om te gebruik indien daar 'n noodgeval opduik en om te voorkom dat jy dan nog skuld hoef aan te gaan. Begin deur 'n klein bedrag van net 'n paar R100 elke maand op sy te sit in 'n rekening hiervoor. Hou dit apart van jou lopende bankrekening en bly gedissiplineerd om dit regtig net vir noodgevalle eenkant te hou. Die 9de stap is om boek te hou van jou vordering en om gemotiveerd te bly. Hou boek van hoe jy jou skuld verminder en afbetaal. Vier die klein oorwinnings, soos wanneer jy een van jou skulde afbetaal het. Wees trots op jou vordering en weet dat jy 'n groot tree vorentoe geneem het elke keer wanneer jy skuld afbetaal. Oorweeg dit om vir jou 'n ondersteuningsnetwerk van vriendinne of familielede te kry om jou by te staan en jou aan te moedig om jou doelwitte te bereik. Dit kan baie help om jou aanspreeklik en gemotiveerd te hou. Die 10de en laaste stap is om konsekwent en geduldig te bly. Om skuldvry te raak neem tyd. Herinner jouself gereeld aan waarom jy dit doen. Dit kan wees om stres te verlig en finansiëel sorgvry te raak, of dit kan wees om te begin spaar vir 'n spesifieke doelwit of om jou welvaart te begin opbou. Onthou, deeglikheid, deurlopendheid en selfdissipline is die towerwoorde. Bly gefokus op jou doelwit. Bly elke dag konsekwent in die toepassing van jou besluite en weet dat jou posisie nie oornag gaan verander nie. Dit gaan moeilik wees. Wees geduldig en maak met die feit dat dit tyd gaan neem vrede. Nou ken jy die 10 eenvoudige stappe om jou skuld af te betaal en skuldvry te raak. Net omdat dit eenvoudig is, beteken nie dit gaan maklik wees nie. Maar ek kan jou beloof dat om skuldvry te wees jou regtig finansiëel sorgvry maak. Jy hoef nie 'n slaaf van skuld te bly nie. Dit bemagtig jou met 'n skoon bladsy en 'n sterk platform om jou welvaart en beleggingssukses op te bou. Sodra jy jou skuld afbetaal het, gaan jy ook elke maand heelwat meer geld oor hê om te spaar en te belê. Dit is al bewys dat dit so min as 21 dae kan neem om 'n goeie gewoonte as 'n daaglikse roetine te vestig. Begin sommer vandag om hierdie eerste stap te neem om jou skuld af te betaal. Kies elke dag vir die volgende 21 dae om hierdie beginsels toe te pas en kyk hoe dit jou motiveer om daarmee aan te hou. Ek kan ook die boek Die Rykste Man in Babylon ten sterkste aanbeveel. Hierdie kort boekie het nog almal wat ek ken wat dit gelees het se lewens verander en hulle gemotiveer om skuldvry te raak en skuldvry te bly. Dis ook die tipe boek wat 'n mens gereeld weer wil lees. En dit bring ons by die einde van ons tweede episode. Onthou om elke 2 weke in te skakel op Geldgeheime, die potsending waar ek jou leer oor geldsake. Kom luister en leer hoe jy slim met jou geld kan werk om jou finansiële doelwitte te bereik. Geldgeheime word met trots geborg deur Creer Internasionaal Bate en Welvaart Bestuur.